Goedemorgen vrienden, het is voor ons heerlijk om hier in die gemeente of in die kerkgebouw te wees vanochtend. Ek saam met die muziekspan en ons prediker, elkeen van julle daar by die huis. Baie dankie dat jy ingeskakel het, mag die Here ook deur hierdie diens vir jou seën en bemoedig op hierdie besonderse sonoggend. Paar aankondigings, ons sal voortgaan om die dienste levendig te stroom of te stream, terwyl die regulasie so streng is, 9 uur elke oggend op 'n Sondag, en die kerkkantoor is steeds toe vir besoekers. Let net asseblief daarop, maar jy kan wel die kerkkantoor skakel binne die gewone ure. Daar's 'n hele klomp mense siek, kom ons dink in die gebed aan hulle asseblief. Oom Johan Leroux van Keerbos is in die hospitaal vergelegen. Tannie Willemien en oom Barry Richard is in die siekeboeg van Benadehof. Kali en Amanda de Wet, al hierdie mense wat ek genoem het, het die virus. Maar dit gaan beter met Kali hulle. Amanda is nog 'n bietjie siek, kom ons dink ook aan haar asseblief. En dan oom Kobus Nel van Voortrekker Park is baie siek met bronkietis, kom ons dink aan hom. En Sandra van de Walt se ma, ek het nou ongelukkig nie haar naam nie, wat in Serenitas was, is oorlede. Ons sal later die meer inligting bekend maak. Goed, en dan vanmôre het ons 'n baie besonderse prediker. Dit is 'n gemeentedogter, sy het vir jare hier gewoon en sy het ingewillig om vir ons te kom help met prediking in die vakansie. En dit is Talita Konradi daar op die kansel, haar man Pieter is ook saam. Nou, Talita se ouers het ook lank in die gemeente gewoon, Jasper en Polly van de Westhuizen. En Jasper is predikant op die oomblik in Port Shepstone. Talita se grootouers woon hier in die gemeente, so oom Andries en tannie Nella Knoetse. Sy het ook die naweek bietjie by hulle gekuier. En haar tannie en haar oom is ook daar, George en Nelmarie Venter. So Talita, baie welkom. Dit is vir ons lekker om jou by ons te hê en mag die Here ook volgende vir jou gebruik om sy woord vir ons te bring. Baie dankie. Oor na jou toe. Goeiemôre geliefdes. Ons begin vandag se erediens met 'n paar liedere. Maar voor dit is dit oudergewoonte om te begin met die fotum. En ek vind dit van pas om vandag se fotum met Psalm 86 vers 6 en 7 te lees. Daar staan geskrywe: Luister my gebede, Here, gee tog ag op my smeekgebed. Op die dag van my nood roep ek na U. U sal my gebed verhoor. Geliefdes, ek groet U in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons sing die volgende liedere, lied 514, ek weet verseker, die eerste en tweede vers, en lied 519, wees stil en wees stil, al die verse. Kom ons sing het hartlik saam. Ek weet verseker, Jesus is hier. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Uit sy genade, liefde en trou, weet ons hoe God sy kinders behou. Sy las en sag is sy jou, hy geef vermoeides, hy
as ek struikel en het berouw, hy sal vergewe, hy bly getrouw. Hy is my leidsman, hy laat my leef, hy is oorwinnaar, hy is die Heer, hy het sy genade, liefde en trouw, weet ons hoe God sy kinders behou. Stol en weer, ek is die Heer, ek spreek en bind, en golwe bedaar, ek sal op jou getroude vaar. Stol en weer, ek is die Heer, aangesien ons nou net gesing het, wees stil, kom ons raak vir 'n oomblik stil. Ons raak vir 'n oomblik bewus van waar jy as persoon is, waar jy in jou lewe jouself bevind. Kom ons sluit die oë. Here, U ken ons. U ken ons van ons moederskoot, toe U ons gevorm het, selfs nog voor dit, Here. En Here, waar ons nou is, weet ons ook U is teenwoordig. En ons vra dat U met ons sal wees, wanneer ons vandag na U woord luister. Here, ons dink so ook aan hulle wat siek is, en hulle wat vandag moet werk, Here. Ons dink aan ons land, Here, en ons vra dat ons 'n instrument sal wees van U hoop. Want Here, U hoop kan skyn so helder soos die lig wat ons ervaar van U. Here, gaan met ons vandag deur U woord. Amen. Ons is vandag by die derde Sondag van Januarie 2021. Ek kan dit glad nie glo nie. Die jaar 2020 het verskriklik vinnig verbygegaan. Maar terselfdertyd moet ek sê, dis 'n voorreg om vandag hier te staan, te midde van die manier hoe ons dit doen. Want soos Dominee Karel gesê het, ek is 'n tipe gemeentekind. En dit was nog altyd 'n droom om hier te wees en hier ook die woord te bedien. So daarom sê ek vandag vir julle welkom, weer eens vir hulle wat kyk, vir hulle wat luister en vir die erediensspan, musiekspan wat vandag teenwoordig is. Dis 'n voorreg om vandag hier te wees.
Dit is ook natuurlijk een senuweeachtige punt, want jy moet een paar voeten vol staan van fenomenale predikers. En soos wat ek deur die week gegaan het, het ek nogals gewonder, hoe gaan die Here vir my een boodskap gee, een boodskap om vir Suiderstrand gemeente en Weyer vandag te lever. En in my wandel deur die week het ek een gesprek gehad met een vriendin, wat so pas oor See af gekom het, en ek praat met haar, en ek sê vir haar die fenomenale punt van ons moet positief wees waar ons onszelf bevind, en toe ek die boodskap so stuur, toe weet ek, Talita, jy het nou een kannetjie oopgemaak, wat jy jouself nou nie kan uitkry nie, want ek het geweet wat kom, en nie lang daarna nie stuur sy vir my een boodskap, en vraag my, hoe kan ek positief wees oor COVID-19. En ek het geruime tyd gedink, want ek wil al versigtig antwoord. Want wanneer jy as 'n prediker vir 'n vriendin antwoord, dan voel dit soms so asof jy lighoofdig gelowig antwoord. En die Here het vir my gesê, so diep in my gevoel het ek vir gesê, ons kan positief wees, want ons weet waar ons sekerheid lê. En so kom ek vandag na julle toe met die tema, van waar lê ons sekerheid in 2021? En ons gaan Psalm 139 lees, om die antwoord te vind. Die wat die Bybels vandag gaan oopmaak, kan so lank daar oopmaak, maar kom ons sluit natuurlik eers die oë, en ons vra vir die Here om ons in hierdie woord te lei. Here, die onfeilbare woord geef ons leiding. Mag die woord vandag met ons kom spreek, Here, mag ons luister na die Gees wat met ons praat. Mag dit wat hinder om die stem te hoor, Here, mag dit stil raak. En mag ons net u hoor. Amen. Ons lees Psalm 139 en ons gaan vers 1 tot 8 lees en dan vers 13 tot 18. En ek lees vir u van die 1983 vertaling uit. Die opskrif hier, u omsluit my van alle kante. Vir die koorleier van Dawid, 'n Psalm. Here, u sien dwars deur my. U ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes, nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of u, Here, weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante, en neem my in besit. Die wete oorweldig my, dis te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om u teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die berg, na die hemel, is u daar. Gaan lê ek in die doderyk, is u ook daar. Dan lees ons vers 13, vanaf vers 13, U het my gevorm, my aan mekaar geweef, in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker, geen been van my was vir u verborge, toe ek gevorm is nie, waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is, diep in my moeders skoot. U het my al gesien, toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou opnoem, hulle is meer as wat al sand is, en as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê.
Ons lees tot sover. Geliefdes, dit is een gunsteling psalm vir baie van ons. Psalm 139 is so diep binne in ons wese, want dit is deel van ons levensverhaal. Ons het al baie keer het gelees wanneer ons vreugde ervaar het, geluk ervaar het, vertroosting nodig gehad het, en selfs ons diep, diep neergeslaan was. En so kan ons aangaan, dit is deel van wie ons is, dit is deel van ons verhaal. En so kan Psalm 139 ook vir ons help met betrekking tot ons tema vandag. Ons vraag is, waar lê ons sekerheid in 2021? Ek glo baie van u het nes ek 2020 afgesluit met 'n tipe leemte. Toe Kersfees verby was, het ek en my man vir mekaar gesê, ons het nie regtig Kersfees gehad nie. Ons het 'n leemte geervaar, want ons familie was nie by ons nie. Ons vriende was nie by ons nie. En ons het soveel bekommernisse gehad. En ons het heel waarskynlik ook 2021 begin, daar die middernag van 2020, die 31ste Desember, het ons met 'n verwagting begin van die jaar, 2021, gaan beter wees. Daar's 'n groot verwagting. En is moontlik dat ons hierdie verwagting dalk te groot gemaak het. As jy gou dink aan wat jy 2021 ingestap het mee, het jy dalk gedink, hierdie jaar gaan beter wees, want ons het al klaar rowwe jaar agter die rug. Dit gaan beter wees, want die vaksin gaan alles verbeter. Dit gaan beter wees, want dit gaan terugkeer na normaal toe. En met 'n hartseer moet ek vir u vandag sê, ons het dalk op 2021 te veel verwagting geplaas. Want as ons so naïef verwag op 'n vaksine, op dit gaan beter wees, ons gaan terugkeer na normaal toe, dan is dit gegrond op aardse entiteite, dit is gegrond op aardse bewegings. En dan, as dit nie uitwerk nie, lê daar 'n groot teleurstelling vir ons en wag. So my vraag vandag is, as ons dan nou nie ons hoop, ons verwagting op 2021 se aardse entiteite of verwagting of bewegings moet plaas nie, waarop moet ons ons verwagting van 2021 plaas? Geliefdes, ons moet ons verwagting en ons sekerheid op God vestig. En Psalm 139 bevestig dit vir ons vandag. Toe ek gestudeer het, het hulle vir my gesê, om 'n goeie preek te doen, moet jy 'n 3-punt plan hê. En hierdie is ons 3-punt plan vir 2021, via Psalm 139. Eerstens sê ons digter vir ons dat God is alwetend. Hy beskryf dit vir ons die eerste 4 verse en hy sê vir ons dat niks vir God verborge is nie. Niks nie. Hy weet alles. Hy ken vir my, hy ken vir die digter, hy ken vir jou, hy ken ons deur en deur. Het sy dit fisies is? Die nuus wat ons nou ervaar het, dit wat ons uit ons mond uitpraat, dit wat ons doen, fisies is, dit weet hy. Of dit psigies is, dit wat ons dink, ons diepste behoeftes, ons diepste gedagtes, dit wat ons die wêreld nie wil laat sien nie, dit weet hy. Hy sien dwars deur ons. Ons God ken elke handeling, elke besluite, elke lewensstree van ons. Hoekom ken hy dit? Want hy is 'n alwetende God. Ons tweede punt is dat God alomteenwoordig is. Die digter stop nie net met God wat alwetend is. Hy beskryf God verder as al
om teenwoordig. Hy sê vir ons, God omsluit ons van alle kante. En hy brei uit op die gedig, op die verse wat ons nou nie vandag gelees het, die vers 9 tot 12, met woorde van skuiling. Hy sê, as ek na die hemel toe gaan, as ek na die doderyk toe gaan, as ek na die weste toe gaan, die duisternis, die lig, al kruip ek daar weg, U is daar, God is daar. Die stelling wat die digter maak, is nie uit vorige ervarings uit nie, dit is ook een bevestiging vir ons. Een bevestiging dat God ons intiem ken. God ken en is betrokke in ons levens. Want hy het ons geskep. Hy is by sy kinders. En ons kan nie noodwendig altyd God se nabyheid, sy bewussyn in ons bewussyn plaas nie. Ons kan dit nie noodwendig verstaan nie. Inteendeel, dat God alomteenwoordig is, gaan partykeer bo ons eie verstaan. Ek wonder of jylle al op het punt gekom het van jylle lewe en jy voel net God se teenwoordigheid op die diepste, donkerste oomblik van jou lewe. En jy verstaan nie, hoe kan jy eweskielik God se arms om jou voel nie. God is alomteenwoordig. Dis 'n vertroosting vir ons. Want as ons hom roep, as ons vra, Here, ons kort U, is hy daar. Al vra ons hom nie, is hy daar. Ons derde punt is dat God se skepingsdoel. Dit klink bietjie snaaks, so kom ek verduidelik vir julle. Die digters beskryf met 'n passievolle wyse dat God ons in ons moederskoot gevorm het. En ek glo baie van julle soos ek sê God het my al geken want hy het elke liewe stukkie van Talita aan mekaar gewewe in my mamma. En het was my fantasties, want ek het groot geword met hierdie besef, ek is God se kind. Selfs dit wat my ma nie van my weet nie, dalk 'n sproet of iets, dit weet God wie ek is, hoe ek lyk, want hy het my aan mekaar geweef. In verse 13 tot vers 18 bevestig die digter hoekom God alwetend is en alomteenwoordig is in ons lewe. Want hy het 'n skepingsdoel met ons. Met ander woorde, God is betrokke by ons lewens vanaf ons geboorte nog voor dit. En dan, so mooi, sal ons altyd sê, vir nou en vir altyd. En ek wonder of julle ook net die dink, hoe wonderlik is dit, dat God teenwoordig is, dat ek 'n oorspronklike gedagte is van God nie. Daar is niemand soos Karel nie, daar is niemand soos Flippie nie, daar is niemand soos Talita nie. Dalk dieselfde name, maar niemand soos jy nie. God het 'n pragtige prentjie gehad van wie jy is. En toe hy jou geskep het, sê hy vir jou, ek weet wie jy is, ek weet wat jy gaan word, ek weet wat jy gaan doen, en ek het soveel drome vir jou. Hy het 'n skepingsdoel met elkeen van ons. Nou kom ons op die punt, hoe help dit met ons tema vandag? Hoe help die wete dat God alomteenwoordig is, alwetend is, 'n skepingsdoel het met ons? Hoe help dit ons? Met die vraag, waar lê ons sekerheid van 2021? Geliefdes, ons sekerheid lê daarin dat God ons ken. God is by ons en God het 'n plan met ons. En hierdie gedagte dat God intiem betrokke is in ons lewens kan partykeer vreesaanjagend wees. Dit kan partykeer oorweldig wees.
Nie net omdat ons het nie verstaan nie, maar ewe skielik is daar groter mag wat alles weet van jou. En ek wil 'n voorbeeld gebruik, as ons die sosiale platform soos die nuwe trend wat aangaan soos WhatsApp, wat ons nie eers vertrou met ons private boodskappe nie, hoe te meer gaan ons vrees vir 'n God wat die een is wat ons verlossing vir ons bring. Ons kan dalk frustreerd raak met God, want ons sien hom as 'n pretbederwer. Hy's 'n pretbederwer in die lyn as ons so dink daaraan, omdat hy ons mos nou dophou. Hy sien alles wat ons doen, hy weet wat ons sê, en wanneer hy ons so dophou en ons nie sy keuse of sy droom van hom vir ons uitleef, dan raak hy hartseer. Maar geliefdes, ek wil vandag vir julle kom verseker, ja, God is alomteenwoordig, God is alwetend, en hy het 'n skepingsdoel vir elkeen van ons, maar hy is nie 'n pretbederwer, hy is 'n bewaker. Hy is daar vir ons, maar hy gee vir ons die vrye keuse. En wanneer ons op die vraag neerkom, waar lê ons sekerheid van 2021, moet dit by ons bewaker lê. Al vrees ons die feit dat hy alles van ons weet. Dit is ook ons troostpunt, want hy weet waardeur ons gaan. Geliefdes, die coronavirus, en ek weet ons is nou al seker moeg gepreek oor dit, die coronavirus het ons mense reg oor die wêreld oorweldig en onseker gemaak. Dit is onvoorspelbaar, dit is skadelik, dit is onverstaanbaar. En dit is in tye soos vandag, wat ons juis moet stilstaan by Psalm 139. Ons moet stilstaan, want God bemoedig ons in dit. God vertroos ons in dit. Want hy sê vir ons, ek ken jou. Ek ken jou hartseer, ek ken jou pyn, ek ken jou vrese, dit wat jy wegskuil vir ander mense om 'n front voor te gee, ek ken diep binne in jou. Nie net dat ek jou ken nie, ek is daar vir jou. Ek beleef dit saam met jou. En nie net dat hy dit saam met ons beleef nie, hy sê vir ons, daar is 'n uitkoms, want hy is in beheer. Dit is nie noodwendig in ons menslike verstaan nie, maar hy is in beheer. Daarom, dit is juist met die wete, met die kennis, dat God ons ken, ons van ons moederskoot gevorm het, dat ons die sekerheid van 2021 kan anker in God se alomteenwoordigheid. Dit is met die wete dat God saam met ons stap, God ons uitdagings ken, God ons vrese, ons angs, ons onsekerheid ken, dat ons in 2021 dit in ons in 2021 ons ankerpunt kan maak in God se alwetendheid. En dit is juis met die doel dat God weet en 'n visie vir ons lewe beplan. Drome het wat oneindig is as die sandkorreltjies wat ons hierso by hierdie strand kan gaan tel, alhoewel ons nie nou op die strand mag kom nie. En wanneer ons klaar die sandkorreltjies eendag getel het, is daar nog meer. Dit is met die wete en die sekerheid van 2021 dat ons kan dit anker dat God 'n skepingsdoel met ons elkeen het. Ek sluit graag af. Geliefdes, die jaar 2021 wat ek nou al baie gesê het, gaan nie makliker wees as 2020 nie. Inteendeel, ek het 'n vermoede dit kan dalk moeiliker wees.
Want ons weet niet wat voor ons voorlê nie. Maar, als altijd een maar. Ons loop dit niet alleen nie. Ons is niet alleen nie. Die alwetende, die alomteenwoordige, die skepingsdoelgerigte God, loopt het saam met ons. Dit is ons ankerpunt vir 2021. Laat ons niet terugdraai in januari maand, die einde van januari maand, en denk, waarin moet ek my hoop vestig nie? Waarin moet ek my geloof vestig nie? Waarin moet ek my onzekerheid vestig nie? Kom ons vestig dit in God. Amen. Kom ons sluit die oë. Heere, ons vra dat U ons sal lei hierdie jaar. Heere, dat ons in ons sekerheid, Heere, ons hoop op U vestig. Heere, dat U ons anker sal word in hierdie jaar. En Heere, dat U vir ons positief sal maak teen midde van dit wat rondom ons aangaan. Heere, ons bid so vir hulle wat aan die voorlijn werk. Heere, ons bid vir hulle families, ons bid vir hulle bewaring. Heere, ons bid vir elke gemeente wat struikel, Heere, elke gemeente wat sukkel. En Heere, mag ons die ligdraers wees, wat U hoop bevestig, wat vir hulle gaan verkondig dat U alwetend is, alomteenwoordig, en dat U 'n skepingsdoel met ons elkeen het. Heere, ons bid het in U naam. Kom ons sluit ons lied, ons eredienst af met lied 509, en dit is Op berge en in dale. Ons gaan vers 1, 2 en 4 sing. Liefdes, daar waar U is, ontvang dan nou die seën van die Here. Mag die alwetende God jou gebede verhoor en jou genade toon. Mag die alomteenwoordige God jou bewaar en jou beskerm. Mag die skepingsdoelgerigte God
jou lei en aan jou vrede gee. Amen.